Goeiemôre, liewe kinders. Baie welkom by vanoggend se erediens weer 'n keer. En hier die volgende paar minute is net spesiaal vir al ons maats op laerskool. Nou, die ouer kinders kan ook maar luister, daar's 'n les daarin te leer vir almal hier. Maar veral dan vir julle kleiner maats. Baie, baie welkom. Ek hoop het gaan nog goed daar by die huis. En dat julle vir mama en papa mooi luister. En nie te veel met julle boeties of sissies baklei nie. Ek hoop regtig so. Ek wil graag vra dat mama en papa vir julle Galasiërs hoofstuk 6 vers 1 tot 10 gaan lees. En dan kan julle weer verder kom kyk na die videootjie, hoor. Laat mama en papa gou-gou dit lees. Galasiërs 6 vers 1 tot 10. Ah, sê, mama en papa het klaar gelees. Ek het 'n ou prentjie saamgebring. Hier is die prentjie. Kan julle mooi sien? Dit is van 'n man wat besig is om te oefen in 'n gimnasium en hy doen wat ons noem bench presses. Hy het 'n groot gewig daarso aan albei kante van daai paal en hy moet dit dan optel en van sy bors af opstoot boontoe. Maar jy het gesien daar's 'n ou wat daar by hom staan om hom te help. Sodat as hy moeg raak of as daai gewigte te swaar word, dat hy hom kan help om en dat die gewigte dan nie bo op hom val nie. Nou weet julle wat, ou maats, hierdie prentjie het my nogal baie laat dink aan Galasiërs 6. Vers 2 sê, dra mekaar se laste. Is dit nie 'n wonderlike teks wat in die Bybel is? Dra mekaar se laste. Hou daai laste is die dinge in die lewe wat dit vir ons moeilik maak. Die goed wat vir ons swaar is en waarmee ons nie altyd lekker regkom nie. Hou hierdie prentjie laat my nogal baie daaraan dink, nê. Nee. Ons is soos daai man wat daar op die bankie lê en met die gewigte en dit opstoot. Die lewe is swaar en ons kry dit swaar reg. Maar ons is nie alleen nie en ons mag nooit alleen wees nie. Al as ek besig is om te druk, dan is daar ander mense wat vir my lief is en wat vir die Here lief is, wat soos daai ander man hier agter by die ou wat op die bankie lê se kop staan en as hierdie gewigte te swaar raak, dan help hy daardie man om daardie gewigte dan weer op te tel en neer te sit. Maar hulle ruil ook van tyd tot tyd plekke. Die man wat daar by die ander ene se kop gestaan het, hy gaan lê dan weer op die bankie en die ander man gaan staan weer by daardie ou se kop. En so help hulle mekaar wanneer daar moeilike tye in hulle lewe is, moeilike dinge is om baas te raak. Ou Paulus kom sê in Galasiërs 6, dra mekaar se laste. Ons moet mekaar help wanneer daar moeilike tye is, wanneer daar moeilike dinge is wat gedoen moet word. Nou dat julle almal by die huis is, ons kan tog nie vra dat mama en papa al die werk in die huis moet doen nie. Julle moet help. Julle moet help dra aan daardie swaar werk en moeilike werk en baie werk wat gedoen moet word. Sodat almal dit vinnig kan klaar kry en almal weer met ander dinge besig kan wees. Maar dit beteken ook dat jy jou maat sal help as hulle in die moeilikheid is of jou boetie of jou sussie om 'n bietjie die swaar kry makliker te maak. Sal julle dit onthou, maat? Dink maar net altyd aan hierdie prentjie van die ou wat hierdie swaar las gedra het en
wat sy maatjie gehelp het. Onthou dit, en dan help julle mekaar ook so. Kom ons bid saam. Here Jesus, dankie dat u na hierdie wêreld toe gekom het, en u almal se swaar, swaar laste kom draai. Mag ons dan ook mekaar se swaar laste help dra. Amen. Ai, ou maats, en daar is ons tyd nog al weer klaar en op die eind. Baie dankie dat julle saam gekuier het, en geniet die res van julle Sondag. Tot ons weer mekaar ontmoet. Tot ziens.